Donald Trump is 'n skande vir Amerikaanse politici. Vir baie jare was die president van die Verenigde State mense wat voorheen verskeie regeringsposte beklee het. Biden, Clinton, Obama, Bush, Reagan. Hierdie individue het eers deur die loopbaanladder gevorder, stadigweg meer belangrike verkose poste bekom en toe president geword. Donald Trump was nie 'n gouverneur, nie 'n burgemeester, nie 'n senator nie. Hy het geen regerings- of verkose amp beklee nie, maar hy het onmiddellik president geword. Omdat Amerikaanse politici wat hul hele lewens in regeringsposte deurbring, nie die krisis van Amerika kan hanteer nie. Niemand kan dit hanteer nie, nog Republikeine, nog Demokrate. En toe het die Amerikaanse volk 'n sakeman, nie 'n politikus nie, hul president gemaak, in die hoop hy sou die situasie regmaak. Dus is Trump 'n skande vir alle Amerikaanse politici, Republikeine en Demokrate, almal. Maar Trump self kan ook nie die krisis hanteer nie.